Richard Packard se GPRI-model beskryf sleutelkomponente vir spandoeltreffendheid. Dit bied 'n gestruktureerde raamwerk vir die assessering en verbetering van spanprestasie. Doelwitte: spanne moet duidelike gedeelde doelwitte hê om belyning en fokus te bevorder. Rolle: gedefinieerde rolle verseker aanspreeklikheid en verminder verwarring. Prosesse: doeltreffende werkvloeie en kommunikasiestrukture stroomlyn bedrywighede. Interpersoonlike verhoudings: positiewe interaksies tussen spanlede verbeter samewerking en vertroue. Die model help om spanprobleme te diagnoseer en getekende verbeterings te implementeer. Die toepassing van GPRI versterk spanwerk, wat lei tot beter uitkomste en doeltreffendheid. Packard se GPRI-model is 'n waardevolle hulpmiddel vir die bou van hoogs presterende spanne. Deur sleutelelemente aan te spreek, kan organisasies samehangende en doeltreffende spanne skep.